think it might be an extra. That's the oxygen. Wait, the onyx. Ah, je gebruik het in die master furnace. Gebruik het om sekere stale te maak en goeder. Ja, ook in die kit command in die global chat is daar daily loyalty tokens. Wat jy kan claim elke dag, pas jy elke 20 ure en dan sal dit vir jou
sekere persentasie loyalty tokens gee wat jy kan gebruik in die marketplace om loyalty items te koop. Ja, daar is geen ander manier wat ek weet waar mens loyalty tokens kry. Even al die servers wat ons al op was, is niemand gee vir 'n mensie goed deel. Wie sê dit allemaal? Wie is my ookie? Kom staan jy hier. Okay, ek sien net mense hier gesit. Wat trappe. Okay.
Wie so ein Base-Track gefunden. Gerne. Gibt's ja Eis davon. Myself nur durchgefahren. Wenn er echt iets voor een marker maakt in die teleport per ongeluk. Oh, I know about any wall of death. Ik het vergeet dat ik met signs op je gebouwen zit, zodat mensen niet goed te taggen onder de BBB aan is, nee. Dus die gebouw hieronder, waar nabij je bij is, is een quest building. Maar die kakding van al die quest buildings en zo is, als daar een purge is, dan attack hulle oud gelieve dingetje wat ek besit. Het is nie eens baie fun as een mens een base het, maar jy het 6 ander gebouwe wat vir die flippin' server is, wat jy moet defend.
En ons sit my followers op, want ek is nie juist lus om elke purge wat daar is te gaan fight nie. Thank God. So ons draai maar vir ons redelike sterk thralls kry. Wat 'n bliksem is my Florian. Ek is in smok. Wat is hier met die flooring? This is purge level, so. Ja, ek het die level, ek het die kan ek sê die Ag, wat is dit nou weer? Nee, jy sê die trigger value verander. So op die oomblik is dit opgeset op jy het met basis 10.000 actions doen om om 'n purge te kry. Dit was altyd soos 2000 of something. Increases the amount of different selected actions clans or players can do until they are eligible to be purged. Yeah. So dis basies net 'n ding van as jy 'n item craft in jou inventory, dan tel dit as een item. As jy 'n item bou, dan tel dit as 'n
Als nog iets. Als jij iets in een benchcraft tellen, dat is een punt precies. En al hoekom ons hier dus so baie purges gekry het ook is omdat dit so laag was en ek was besig om die hele plek oralste goeders te bou vir die server. So ons het in een dag en soos uit by park gaan 3 ure soos 3 purges gehad. So. Drie van de lezers genoeg. Ja, en dat is een warp point by naby in jou wys ook. Die verklaring met mensen, hoe weet ik nog die plek.
Okay, cool. A message.
Nur vor Internet gab's hier. Nee, wir können's dann. Ich soll gleich connecten, disconnecten, connecten, disconnecten. Ik zal twee mensen, twee kant is twee mensen kwijt. En nog een zet water. Die marketplace komt nog. Die arena. Zo'n level 19.